Goeiedag en baie welkom bij Doxa Dayo Durbanville online. Ons vertrouw jy gaan vandagse dienst saam met ons geniet. Ons gaan een amazing tijd van worship geniet, wat gevolg gaan word dier die financiële bijdra, een paar belangrijke datums en een amazing boodskap. Maar voor ons verder gaan, kom ons neem met die oomblik waar ons lekker saam die Here gaan worship. So verwonder, loof die Heer. Voor die waters reis, die bome en berge reis, die Heere almachtig, Heer se verewig, loof die Heer. Kom, laat ons sing in die morgen. Wat ons met sing en loof die Heer. Oor die aarde heen, juig ons oor die een, wat mense verander en red uit ons sonde. Loof die Heer, kom laat ons sing. Wat ons met sing en loof die Heer. Sing van die goedheid en sing oor die goedheid van die Heere, goedheid van die Heere. Sing oor die goedheid van die Heere, goedheid van die Heere. Goedheid van die Heere sing, oor die goedheid van die Heere. Kom, laat ons sing in die môre, sing in die aand. Kom, laat ons sing door die son opkom, alles wat ons met sing en sing in die môre. Sing in die aand, kom, laat ons sing door die son opkom, alles wat ons met sing en loof die Heer. O, Heer, loof die Heer. Ons gaan nou reg maak vir die geef van die financiële bijdrage en ek wil graag vir jou ietsie lees wat staan in Jeremia 17 van vers 7 tot 8. But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in Him. They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruit. Het is amazing om te weet dat ek en jy hierdie belofte in ons levens net kan vertrou, om te weet dat die Heere is ons blessing. As ons weet ons is geplant in Hom, sal ons altyd vrug dra. En ook in hierdie tyd wil ons vir jou sê, dat die Heere sal altyd sorg vir my, hy sal altyd sorg vir jou. Het is 'n blessing om te weet, ons is gegrond en geanker in Hom. En mag jy vrug dra. Ons wil ook vir elkeen van julle in hierdie tyd sê, dankie vir die financiële bydra wat jy maak aan hierdie campus. En ons wil ook jou verder net verwelkom en aanmoedig om 'n blessing te wees in hierdie tyd. Want wanneer ons Godse blessing ervaar, is die meest natuurlijke vorm van worship, is om 'n blessing te wees vir mense rondom ons, vir 'n wêreld rondom ons. Terwyl ons reg maak of voor, gaan ons net 'n oomblik neem waar ek net vir jou bid.
Dankie Here dat ons weet ons kan een blessing wees, want U is ons blessing Here. Ons hou vast aan die belofte dat ons altijd vrug sal dra in ons levens. Maar Here, uit dankbaarheid uit, is ons ook een blessing vir mekaar. Ons is ook een blessing en ons maak een bijdra in die campus, zodat ons ook net kan sien, Here, hoe U plan uitgevoerd kan worden in hierdie stad, dat die hele wereld bewus sal raak van U goedheid. Dus bid het in Jesus naam. Dankie ook dat U elke persoon wat de bijdra maak, sal bless. En sien met die belofte dat hulle sal vrug dra. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons sal ook nou een paar belangrike datums onder jou aandag bring. Die eerste een is die 25ste januari, waar ons elke young adult wil nooi om saam met ons 7:00 die aand by Bassa restaurant in Durbanville te kom kuier. Dis een plek met een amazing atmosfeer, lekker kuierplek, burgers is halfprys, dis wholesome, en ons gaan net die jaar lekker afskop as een ministry saam. Kom kuier saam met ons, wil jy uitnooi. As jy meer inlichting wil hê, kan jy vir Cindy, Leroux kontak of vir my. Dan wil ons ook elke live group leier uitnooi na ons live group leier forum toe, 27 januari om 7:00, waar ons net als live group leier saam gaan droom oor die live groups vir hierdie jaar. Dan wil ons ook jou ons opgewondenheid deel oor ons splinter nieuwe reeks wat afskop met die naam Exhibit His Glory. Dit skop af 31 januari, jy is welkom om daai dag saam met ons in te skakel. En dan as jy niet is, wil ons jou ook uitnooi na ons meet and greet 1 februari om 6:00, waar ons net lekker saam gaan kuier en waar jy meer kan uitvind oor die hartklop van Dr. Dayo Durbanville. Kom ons geniet die rest van hierdie diens saam. Baie welkom ook van my kant af vandag en ek wil met jou net gesels oor die een plek waar ons is. Ons het na die uitspraak gehoor van ons president Cyril Ramaphosa wat praat oor level 3, die extension en al 'n paar nieuwe reels wat bykom en een van die reels is dat ons as 'n gemeente nie saam met mekaar kan kom by 'n venue, by ons plek saam nie en dat ons vir die volgende paar weke so gaan met kerk hou, so vir mekaar so oor die kamera moet kyk en ek weet, 'n jaar terug was dit baie vreemd, dit raak nou al hoe meer normaal. Maar ek wil ook vra van my kant af om getrou te bly, om ingeskakel te bly by die dienste, om mense te nooi, om deel te word en saam te kyk. Jy weet, en stuur vir ouens dit miskien aan. En ook om getrou te bly in jou finansies, want dis 'n tydperk waar ons allemaal is en ons allemaal wonder oor nog steeds, wanneer gaan hierdie tot die einde kom? Ek bedoel, ons het verlede jaar gedink, allemaal het gewag, hierdie jaar, nuwe drome, ons gaan weer normaal funksioneer. Net om te besef, ons is waar ons is nog steeds en ons gaan aan. En hierdie woord kom in my op, ons was nou so 'n paar dae weg gewees, saam met die, al die pastore in hierdie zone van ons. En hierdie woorde kom in my op, toe ons so praat oor die jaar. Vreesloos, jy weet, daar is eintlik soveel rede, want jy praat met mense, ons praat met ouens, hoor wat gaan ander kampusse aan, en by ander gemeentes, wat gaan aan, en dan hoor jy, daar's ouens wat in vrees leef. Ek bedoel, bang vir, en daar is rede daarvoor, bang vir hierdie hele virus, dat ek nie hierdie siekte kry nie, ek wil net nie siek word nie, vir 'n paar redes, nou my een is, dis die begin van die jaar, as goed wat ons moet doen, en ons kan nie nou uit die werksplek uitgehaal word nie, die ander redes, hoekom ek dit ook nie wil heen nie, sê mense, is want daar word een type van een stigma aangekoppel, dat as jy dit het, wil niemand met jou iets te doen heen nie, jy word een kant geïsoleer, en partij mense sê, dis amper nog erger, jy is siek, plus jy mag nie in contact met mense kom nie. Of jy is dalk bang vir dat iemand, 'n geliefde, 'n vriend, 'n familielid, na by jou die siekte kry, ons weer as mense wat sterf van hierdie siekte. En dan natuurlik ook die kerk, hoe funksioneer die kerk? Ek, ons kan in opstand kom en ons kan sê, nee, maar ons gaan die reels verbreek en ons gaan kerk hou. Maar ek dink ons moet juist die voorbeeld stel. Maar die hele prentjie is, vrese wat by jou opkom en dan roep die Heer ons toch en sê, maar hy wil graag jy ons moet vreesloos leef. Skryf daar, verstaan jou identiteit tydens die stryd, te midde van die stryd. Elke van ons is in 'n ander stryd gewikkeld. Daar waar jy sit vandag, jy weet wat om jou aangaan en jy weet hoe dit voel en jy weet wat in jou lewe besig om te gebeur, te midde van dit, om jou identiteit te verstaan en te sê, this is fine. En ek wil vandag met jou dit gesels, ek gaan jou vat na 'n story toe van
iemand wat jy dalk nie goed ken nie, maar as ek gaan praat, gaan jy sê, ok, jy weet nie wie dit is. En dan gaan ons so deurtrek, net na ons toe vandag, om te kyk, maar hoe kan ons leef vreesloos, te midde van, ten spyte van, wat om ons besig is om te gebeur. Nou, ek wil vir jou graag die story vertel van Sama. Nou, jy gaan miskien eers vir my sê, joh, Rian, ek weet nie lekker seker wie Sama is nie. En jy sien, sy identiteit word gekoppel aan 'n Bybelfiguur en 'n Bybelheld wat baie bekender is en as gevolg van hierdie Bybelfiguur of hierdie Bybelheld leer ons vir Sama ken binne die identiteit wat hy gevind het en gekoppel het aan hierdie figuur. En hierdie figuur natuurlijk is Dawid. Dawid is hierdie bekende Bybelse figuur, hierdie Here, hierdie held, hierdie ou wat die Israeliete bevry het en uit die mag van die Filistyne vrygemaak het, want hy het vir Goliat oorwin het, hy het koning geword, hierdie hele geprentjie van 'n Dawid. En dan praat hulle in Samuel, lees ons van Dawid wat hierdie gevegshelde gehad het. Hierdie ouens wat om hom vastgemaak was, wat as gevolg van wat hulle gesien het in Dawid, het hulle gemotiveer en het hulle ouens geword wat soos Dawid opgetree het en soos Dawid geveg het. En Sama was een van hierdie ouens. Jy sien, hulle sê, rondom hom was daar 3 ouens gewees en dan was daar nog helde en dan was daar soldate. So jy sien, hierdie 3 manskap, een van hulle, was Sama. En ek gaan vir die story gou vertel van Sama en sit so 2 verse lees oor hom, en dan gaan jy verstaan precies waar hy inpas. 2 Samuel 23 vers 11 tot 12 staan geskryf. Die volgende in rang van die 3 manskap was Sama, seun van Agee uit Harar. Die Filistyn het op 'n keer by legie versamel, naby 'n landery vol lensies. Die Israeliete het gevlug, maar Sama het vasgestaan in die landery. Dit verdedig en die Filistyne teruggedryf. En die Here het aan hulle 'n groot oorwinning gegee. Nou kyk gou presies wat hier gebeur. Sien hoe speel dit af. Die Filistyne kom, hulle sê ons gaan die Israeliete verswak deur hulle kosvoorraad te verminder. Ons gaan hierdie lensies velde gaan ons afbrand en dit gaan 'n groot impak hê op die hele oorlog en die stryd wat ons met die Israeliete het. En nou is hierdie Israeliete besig daar en miskien rondom of besig om te werk in die lensieveld of daar rondom. En hulle sien hierdie mag aankom van die Filistyne en dit is so oorweldigend dat die normale persoon besluit die beste om nou te doen is nie om te probeer terugveg nie, maar om te vlug. So hy word vasgevang met vrees as gevolg van sy omstandighede en die beste wat hulle kan dink om te doen is om te vlug. Maar dan is daar 'n Israeliet wat tussen hulle staan wat sê, ek sal nie vlug nie, ek gaan vas staan en ek gaan hierdie lensieveld gaan ek verdedig. Ja, dit moet amazing wees, hy staan vas en terwyl allemaal hardloop. En die vraag wat my opkom is, maar hy was ook 'n Israeliet. Hy was deel van hierdie Israeliete, inteendeel, hy was saam met hulle toe hierdie ding afspeel. Wat maak dan dat Sama vas bly staan, terwyl al die ander vlug? Daar moet toch iets in die mondering of die menswees of die verstaan of die identiteit van Sama gewees het, wat hom gemaak het om nie te vrees nie, maar om te sê, ek sal vas bly staan. En ons sien wat staan daar geskryf, daar staan hy laaste sinnetjie, die Here het aan hulle 'n groot oorwinning gegee. Daar staan nie aan Sama nie, hy het geveg, maar die Israeliete het die oorwinning gekry, en hulle is die ouens wat staan en ons sê, ons het hierdie Filistyne verslaan. Amper soos die ou wat op die paviljoen sit na die tyd en sê, maar ons het hierdie span gewen met rugby, maar hy het nie gespeel nie. Soos hierdie ouens, hulle sit daar op die paviljoen en sê, ons het gewen, ons het oorwin. Sama het die oorwinning gebring. So, die vraag vir my is, as ek na Sama kyk en sê, goed, dis amazing om te verstaan en te sien, Sama was vreesloos. Maar die vraag is, hoekom was Sama vreesloos? Jy moet hierdie prentjie insien, het is soos, jare terug was daar hy film van Rambo, kyk hy hardloop die een ou met 'n geweer en hy maak amok oral waar hy gaan en een ou teen amies. Ons altyd sê, ag, dis te goed om waar te wees. Dit al daai goed het hulle eintlik in die Bybel gaan haal, want daai storie, jy kan dit amper van Sama verstaan en hy het nie eers 'n masjiengeweer gehad nie, hy het 'n swaard gehad. Hy staan met sy swaard en hy sê, dis reg, ek vat al hierdie ouens aan. Nou, hoekom is Sama so anders? Jy sien, sy identiteit is gekoppel aan Dawid, en dit moet jy verstaan, ek skryf dit daar, sy identiteit was aan Dawid gekoppel, so hy het
iemand gehad wat hij kon zien, of kom ons sê iemand wat sy identiteit verstaan het, en daar, dit het oorgedra na Sama toe. So Sama het so beginne glo dat as David dit kan doen, ek sien het in my eie oë, ek hoor sy uitsprake wat hy maak, ek sien wat hy doen, ek sien hoe hy optree, dan kan ek dit doen, dit beïnvloed my sodat ek begin verstaan, maar wie is ek? Ek is nie hierdie vrees aanjaande of bang, dit is so stel, hierdie ou bang Israeliet wat net wil vlug nie, maar ek is iemand wat binnen in my verstaan ek, het ek alles in my vermoë om hierdie stryd deur te staan. En jy sien, van die goed wat Sama gehoor het, wat sy identiteit begin bepaal het, is goed wat David gesê het. Ek het hier so paar identiteitsuitsprake wat David gemaak het, want jy sien, goed wat David sê en wat, hoe hy optree, hoe David verstaan wie hy is, het 'n invloed gehad in die ouens om hom. En die ouens wat geglo het, kon jy sien, hulle het gedoen wat David gedoen het. Het self nog meer gedoen as wat David gedoen het. Nou, kyk gou in, net voor David nou met Goliath gaan veg, want hy toe gee Saul vir hom hierdie wapenuitrusting, en die pak wat hy moet aantrek, en hy sê nee. Dan sê hy vir hulle, maar weet julle wie is ek? Hier kom identiteitsuitspraak, kyk gou wat staan geskryf in 1 Samuel 17 vers 34 en 35. David sê, ek pas my pa se skaap op, so dis wie ek is. Ek sê, ou, ek staan in die veld, ek pas die skaap op, hy sê, en as 'n leeu of 'n beer kom om 'n lam uit die trop weg te dra, sit ek om agterna. Ek val hom aan en red die lam uit sy bek. En as hy my wil aanval, gryp ek hom aan sy baard en slaan hom dood. So David kom nie in brek en sê, ouens, ek kan hierdie gedoen nie. Hy sê iets wat hy glo daaraan, want hy weet dit wat hy nou gaan sê, die identiteitsuitspraak gaan maak dat hy in 'n posisie geplaas kan word, sodat hy kan optree binne sy identiteit. So hy sê, as hy leeu kom, gryp 'n lam, sit hom agterna, slaan sy kop, vat hom gryp aan sy baard, ek slaan sy kop teen 'n rots, maak hom dood, ek vat die lam, beskerm die lam, dis wie ek is. En hulle sê, toe goed, jy kan teen Goliath gaan veg, nou staan hy voor Goliath, wat gebeur, hoor hierdie identiteit uitspraak, want as gevolg van wat hy hier sê, verstaan jy, hoekom hy so vreesloos teenoor die beer en die leeu opgetree het. Hy sê vir Goliath, jy kom na my toe met 'n swaard en 'n spies, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, ek gaan nou daaroor praat, die Almagtige, die God van die magte van Israel, wat jy staan en beledig. Vandag gee die Here jou oor in my mag. Ek kyk net mooi wat sê hy. Hy sê vir hom, ek is nie bang vir jou nie, want ek staan voor jou in die naam van, is eintlik in die autoriteit van, in die gesag van, in die mag van die Here. So ek kom na jou toe met die mag van God. Daarom gaan God jou aan my mag oorgee. Sien jou mooi werk dit. David verstaan presies wie hy is in God. En as gevolg van die identiteitsuitspraak, dat hy sê, ek kom staan nie voor jou in die krag van David nie. Hy sê, ek kom staan voor jou in die mag van God. En daai identiteitsuitspraak het hy gespreek toe hy die leeu gesien het, toe hy die beer gesien het. Daai identiteitsuitspraak het Sama gemaak om toe die Filistyne aankom te sê, ek staan vas in die mag van God, en vandag gaan julle God se mag, of vandag gaan julle my mag beskou, want my mag is God se mag. Vandag gaan die Here julle aan my mag oorgee, beteken vandag gaan die Here gaan julle God se mag ontdek. En dis die identiteitsuitsprake wat David maak, wat hom totaal en al in 'n ander prentjie sit, en die ouens om hom sien dit en hulle begin verstaan wie hulle is en wie God is, en het change die hulle prentjie. Nou ek skryf net om die goedjies so saam te vat, ek sê David het geweet wie hy is as God by hom is. Onthou, daai tyd was God by hom, vandag is God in ons en met ons en altyd saam met ons. So, maar David het geweet wie hy is as God by hom is. Sy geloof in God het hom vreesloos gemaak. Hy het nie getwyfel oor sy krag en sy oorwinnings nie. Hy was vas oortuig dat God sterker as Goliath is. Dit was nie eers, daar was nie eers 'n bietjie twyfel in sy gedagtes nie. Hy het geweet, God is sterker as hierdie ou. Ek weet wie God by is as hy by my is. Ek weet wat my identiteit is. Dis 'n no-brainer. Net so kon Sama weet waar sy krag
vandaan kom. So jy sien hier die hele prentjie van te midde van die stryd, verstaan jou identiteit. Ek wil net aangaan en die prentjie net bring na wat Dawid's identiteit vandaan kom, is natuurlijk wat Christus gedoen het, wat God gedoen het. Hy sê dat Christus oorwin die kruis en soos wat saam as identiteit aan 'n Dawid gekoppel was, so het Christus iets kom doen wat totaal en al my identiteit kom bepaal en verander het. Dat ek precies verstaan vandag, maar wie is ek in elke stryd as gevolg van die oorwinning van Christus aan die kruis? Sien, ek skryf, aan die kruis het Christus ook identiteitsuitsprake gehad. Ons nou gepraat van Dawid. Christus het uitsprake van identiteit gehad toe aan die kruis gehang het. En ek wil nou twee van die uitsprake toe vat. Die een is waar hy kom en sê, in die lewende vertaling sê, dit is nou afgehandel. Die ou vertaling praat, dit is volbring. Hier is done, hier is finished. Die uitspraak wat Jesus gemaakt het, die uitspraak van dit is afgehandel, beteken nie net, dit wat ek nou moes kom doen, het is nou verby nie, en ek sterf en is nou klaar nie. Dit beteken die nieuwe dispensatie, die nieuwe seisoen, die nieuwe wereld word ingelyf op hierdie oomblik. Die ouwe is verby, die manier hoe mense geleef het en God gesoek het is verby. God is gevind, die manier hoe mense sonde vergifnis moes offers bring en al dit is verby. Sonde is nou vergewe, die verhouding is herstel, is afgehandel. Daar hoef nie meer enigszins by jou vandag vrees te wees nie. Sê daar, ek het die verhouding, sê Jesus, herstel en het moontlik gemaakt vir die mens om in oorwinning te leef. Nie net om te leef nie, om in oorwinning te leef. Elke stryd is daar, die oorwinning is reeds daar, want Christus is die mag binne in jou. Ons moet dit net verstaan en glo. Lees gesaam met Efesiërs 2 vers 12 en 13. Dink daaraan, en hoor nou mooi, dat julle toe sonder Christus was. Ons praat hier van 'n tyd van voor hierdie goed gebeur het, ons in jou eie lewe verwys het dan voor jy Christus aangeneem het, was julle nie burgers van God se volk nie. Uitlanders wat nie deel gehad het aan die beloftes van die verbonde nie. Julle was sonder toekomsverwagting en sonder God in die wêreld. Dit klink vir my soos 'n prentjie van vrees, nê? Ek kan nou vrees, want ek is sonder 'n toekomsverwagting, hopeloos, vrees, nê? Sonder God. Maar nou het julle wat toe ver weg was, deur julle verhouding met Christus naby gekom. Ons is nou naby hom, ons is nou by hom. Dit is moontlik gemaak deur Christus se dood aan die kruis. Dit is volbring. God het naby jou gekom. God is in jou. God is by jou. Vreesloos. Sien die tweede uitspraak wat hy maak, en is net so belangrik om te verstaan, is hy sê, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Wat beteken dit? Van hierdie oomblik af, gaan ek nie meer sterf nie. Van hierdie oomblik af, wat ek sê, dis volbring, nou gaan ek sterf as 'n mens, gaan my gees voort leef, want ek gee my gees oor. Die oomblik, as jy Christus aanneem, sterf jy in jou mens, dimensie wil ek sê, in jou liggaam, dit sterf, maar jy begin voort leef ewigdurend, want op hy oomblik, as ek my hart vir Christus gee, gee ek my gees aan God oor, en begin ek leef, vreesloos. Jy sien Hebreërs in Amplified, Hebreërs 12 vers 2, sê dit eintlik baie mooi, sê, looking away from all that will distract us, and focusing our eyes on Jesus, who is the author and the perfecter of faith, the first incentive for our belief, and the one who brings our faith to maturity, who for the joy of accomplishing the goal set before him endured the cross, disregarding the shame, and sat down at the right hand of the throne of God, revealing his deity, his authority, and the completion of his work. Die feit toe Christus sê, maar in u hande gee ek my gees oor, beteken dit, ek gaan nou om te regeer aan die regterhand van God. Ek het as myself verneder om as mens op aarde te leef, ek het gesterf tot die dood toe, maar die dood oorwin en nou leef ek en regeer ek. En het is belangrik vir jou om te verstaan, dat Christus ewigdurend vooruit regeer. Ek skryf dit om het te verduidelik, die afgehandele werk is die oomblik wanneer ek tot volle geloof kom en verstaan dat Christus binne my woon, terwyl hy regeer. Dit is belangrik, ouens.
Christus wat in mij is, is nie net een Christus wat een wat gesterf het, wat vir my sondes is nie. Dis die een wat regeer. So die een wat regeer aan die regterhand van die Vader, is die een wat binnen in my woon. Dis wat ek sê, as ek sê, ek verstaan Christus in my. Ek wil jou gevat, net na hier so in Johannes 14, jy ken hier die gedeelte, omdat God in ons is, is ons een met hom. En jy gaan lees die hele Johannes 14, jy gaan het mooi verstaan, en Johannes 16, jy gaan begrip kry. Maar kyk gou wat staan nog geskryf in vers 19 en 20, en dis wat Jesus sê, hy sê nog 'n klein tydjie, en die wêreld sien my nie meer nie. Nou, Jesus het gesterf, hiervoor hy gesterf het, was in die graf, klein tydjie, maar julle sien my, omdat ek lewe, en julle sal lewe. Omdat ek my gees oorgee aan die Vader, gee julle julle gees oor aan die Vader, omdat julle julle gees oorgee, omdat ek lewe, sal julle lewe. Dis wat hy sê, hy sê, in die dag sal julle weet, dat ek in my Vader is, en julle in my, en ek in julle. Die dag wanneer ons kom weer sal sien, ons sien hom, hy leef, hy regeer, hy sit in die regterhand van die Vader, hy regeer vanuit die hemel, maar hy regeer binne in my, want hy is binne in my, en hy is in die Vader, en die Vader is in hom, en hy is in my, die een wat regeer. Jy sien, as ons praat van vrees en angst, dan is dit asof ons dink, soos die Israeliete, ons sien dit aankom en wil ons weghardloop. Dan is daar een of twee ons wat sê, maar ek verstaan wat dit beteken, dat die God wat regeer binne in my is, hy regeer binne in my, die regeerder, dit maak my vreesloos, dit maak my vasstaan soos Sama. Sê dit vir jou, ek is vreesloos, want my identiteit is gekoppel aan Christus. Sama was vreesloos, want sy identiteit was gekoppel aan Dawid, wat hy gesien het wat Dawid kon doen. Ek wil vir jou sê, Christus het veel meer gedoen ooit as wat Dawid ooit kan doen. En dan beloof hy ons, hy sê, en julle sal nog groter werke doen as dit wat ek gedoen het. Hoekom? Omdat ek gaan regeer. Ek gaan nou en ek gaan om te regeer oor hierdie wêreld, oor hierdie magte, oor wat in jou lewe gebeur. Ons is meer as oorwinnaars. Ek wil afsluit met hierdie laaste vers wat jy baie goed ken, maar ek wil vir jou lees in die Passion Translation in Romeine 8 vers 37 en daar staan geskryf: Yet even in the midst of all these things. Nou all these things is almal van ons sy eie prentjie van waar jy self bevind en miskien vrees of goed wat in jou lewe aangaan, angs, maak nie saak nie. Hy sê, in the midst of all these things, we triumph over them all. For God has made us to be more than conquerors. And his demonstrated love is our glorious victory over everything. Is dit nie mooi nie? Die Heere wil vandag vir jou iets kom gee. Die Heere wil vandag vir jou iets kom sê in jou gemoed. Of jy iets laat kom verstaan van, as jy jou identiteit werklik verstaan, gekoppel in Christus, die oorwinning wat Christus gebring het, is nie iets wat nog moet kom nie, dis iets wat reeds gebeur het. Kan jy so same vaststaan in jou geloof? Kan jy so same vaststaan in die oortuiging van God se heerlikheid binne in jou? En kan jy sê, ten spyte van wat om my gebeur, is ek vreesloos vir God. En weet jy wat, dit gaan mense om jou inspireer om dieselfde verhouding met Christus te wil hê. Ek gaan vir jou gebed doen en net daar waar jy sit, kom ons sluit dit ons oë. Here Jesus, ons mag hoor van soveel goed om ons en ons mag soveel goed sien wat gebeur en dinge wat ons nie verstaan nie, maar Here, een ding wat ek verstaan en een ding wat ek weet is dat U my lief het. Jesus, as Dawid so onverskrokke kon geleef het, net omdat hy geweet het wie God is, dat dit so vir Sama kon beïnvloed, dat hy 'n oorwinning oor 'n mag kry, net omdat hy verstaan het wie hy is. Here, hoeveel te meer kan ons die onverskrokke leef, want U leef binne in my. So 'n konsep te groot om te verstaan vir die wêreld daar buite. Maar vir elkeen wat Christus aangeneem het, word dit 'n realiteit van God binne in my. En Here, daai gedagte van hierdie God wat opgevaar het om te regeer, is die God wat binne my leef. Here,
kan het niet anders als om mij vreesloos te maken voor enige situatie waar binnen ik mezelf bevind. Jere, sien ons, hou ons stijf vast. Dus bid het in die wonderlijke naam. Dank je, Jere. Amen. Die Jere is lief vir jou, die Jere sien jou. Gaan leef hierdie leef, hierdie week vreesloos. En deel hierdie woord met ons om jou. En dan sien mekaar, selle plek, selle tyd, volgende week online. God bless. As jy meer wil weet oor Doxadeo Durban wil, gaan maak gerus 'n draai by ons website. Daar is inligting oor wie ons is, wat ons glo en waarmee ons besig is. Jy kan meer inligting kry oor al ons bedieninge, na vorige week se preke luister en selfs 'n finansiële bydrae maak. As jy klik op gebeure, kan jy ook registreer vir al ons opkomende events. En as jy graag wil hê ons moet jou kontak, gaan vul gerus jou besonderhede in en stuur dit vir ons. This I know, your love is my hope.